Die uur van gebed. Handelinge 3 vers 1 sê, op die 9de uur, die uur van gebed, was Petrus en Johannes na die tempelterrein op pad. Petrus en Johannes het by die Joodse gebedsure gehou en om 3 uur tempel toe gegaan om te bid. Van die 3 daaglikse gebedsure was 3 uur die gewildste. Die gewoel oor middagete was verby en die aand se groot maaltyd steeds 'n entjie weg. Vaste gebedsure het ook in die kerk ontwikkel en ons kyk tans na die maniere waarop ons informeel daarby kan hou. Om 3 uur, oftewel noon, begin die dag lank word. Jy voel moeg, veral as jy min geslaap het. Jy sien uit om klaar te maak en huis toe te gaan as jy vaste werksure het. Ongeveer 3 uur kan jy dus kortliks bid vir krag. Bid om die dag se werk gefokus te voltooi. As jy jou selfoon op die gebedsure stel, kan jy reg deur jou dag bid. Kom ons bid saam. Vader, ek begin moeg word. Help my om hierdie dag met sukses te voltooi, sodat ek tevrede kan gaan rus. Werk en rus is gawes uit U hand. Help my met beide. Amen. Die Here seën jou.